Goeiemôre graad R's. Vandag gaan ons 'n bietjie met die getal 6 werk. Juffrou Elsie het mos nou klaar vir julle die storie van 6 vertel en julle het uitgevind wie is die diere wat langs huisie nommer 5 bly. Ek gaan vandag 'n bietjie met julle werk rondom die getal 6. Julle het die volgende goed nodig. Jy het klei nodig, uitdraaikryte, inkleurkoutjies as jy het, 'n swart koutjie, lekkertjies of knopies of tellertjies, enigiets wat jy kan gebruik om jou af te tel. En as jy 6 weggooi glasies het, sal dit lekker wees om mee te werk, anders enige ander glasies. En dan het jy dit nodig wat in julle pakkies was wat julle by Spectra gekry het. En ook hierdie papier wat in julle pakkies was van 6. Reg, is julle gereed om te begin? Heel eers gaan ons met die klei werk. Ek gaan 'n stuk klei vat en ek wil 'n lekker lang wurm rol, want ek wil so 'n 6 vorm uit klei. Ek gaan hom daar sit dat ek na hom kan kyk. Dan druk en rol ek 'n lekker lang wurm soos wat ons met ons ander getalletjies ook gemaak het. Druk en rol terselfdertyd, anders gaan jou wurmpie nie langer raak as jy net rol nie. Jy moet druk ook. Ek dink myne is al amper lekker lank. Hy pas eers weer op my blad nie. Daar's hy. Lekker lang ene. Ek gaan nou 'n 6 probeer maak. Die 6 begin bo. Gaan ons om en ons maak 'n maagie. Druk met jou vinger om, af en 'n ronde maagie. Gaan weer om. Daar is my 6. Nou gaan ek 6 balletjies rol met my klei. So ek maak eers 'n groot bal. En nou gaan ek balletjies rol. 1 2 3 4 5 en 6. Kom ons kyk of ek reg getel het. 1 2 3 4 5 6. 6 klei balletjies. Nou is ek klaar met my klei. Jy kan 'n bolletjie rol en dit bære, miskien later met dit 'n bietjie speel. Nou gaan ek met hierdie werkie begin. Aan die kant is die boompie met die 6 en die woordjie 6. Ons het mos met die 5 en die 4 en die 3 en die 2 en die 1 ook op dit gewerk. Draai hom om, vat 'n swart uitdraaikruit. Ek gaan nie nou my koutjie gebruik nie, want anders gaan dit deurskyn. In my boom gaan ek 6 vrugte teken. Ek gaan sommer appels teken. 1 2 3 4 5 6 en ek gaan vir hulle 'n takkie en 'n blaartjie aansit, dat hulle soos appeltjies kan lyk. Dan gaan ek hulle inkleur. Ek maak sommer lekker rooi appels. En jy kan jou blaartjies inkleur. Ek dink nie hierdie skyn so erg deur nie. Blaartjies inkleur, jy kan jou stammetjie inkleur, jou prentjie mooi maak. Dan gaan ek boor my 6 hierso, gaan ek ook 'n 6 maak. Ek gaan in die lyntjies, ek begin bo, ek gaan af, ek gaan om en ek maak dit toe. Ek gaan dit 6 keer doen want ek wil 'n reënboog 6 maak. 1 2 3 4 5 6. Daar is my reënboog 6. Hieronder gaan ek die woordjie 6 probeer skryf. Dit begin met 'n S en 'n E en 'n S. Konsentreer daarop om jou kruit reg vas te hou. Slaap op die middelvinger en die twee vingertjies knyp hom vas. S, E, S. Daar is hy, my werkie is klaar. Jy kan nou nog jou boompie mooi groen inkleur en die stammetjie inkleur. Jy kan ook prentjies om dit teken as jy wil. Hierdie kant gaan ons die kolletjies volg om nog 6e te maak. Hou my papier vas. Ek skryf eers my naam bo in die hoekie. Marenay, jy gaan jou eie naam daar skryf. En dan gaan ek my 6e maak van bo af en om, af en om, af en om. Ons begin altyd bo met die 6, nie van onder af nie. Af en om, af en om. En dan gaan ek ook hier Die potlood volg saam met die kameelperd af op my kolletjies, op my kolletjies, op my kolletjies en om. Nou is my werkie klaar. Ek gaan hom een kant sit. Nou kan jy hierdie werkie nader trek. My bordjie eers die kant toe skuif. En nou eers op hierdie kant werk. Daarbo sien ek natuurlik die swart kolletjie wat beteken ek moet my naam skryf. Julle is reg. Gaan my naam skryf. Hou my kruit reg vas. Sy, en nou gaan ek hier werk. Ek gaan pink kies. Van bo af, van die kolletjie af en om. En van bo af, af en om. Af en om. Daar's my 3 sesse. Nou gaan ek my kolletjies inkleer. Ek moet 6 inkleer. 1 2 3 4 5 6. Doen dieselfde met daardie kolletjies ook. Jy kan 'n ander kleur gebruik as jy wil. Hier moet ek 'n paar prentjies klaarmaak. Hierdie is net 'n begin van 'n blom, maar hy kort blare. Die blom het nie blare nie. Gaan vir hom blomblare teken. En kan julle raai hoeveel blomblare? 6. Julle is doodreg. 1 2 3 4 5 6 blomblare. Hier het ons 'n liewe neerbesie, maar hy het niks kolle nie. Ek gaan vir hom kolle gee. Aan hierdie kant van die lyntjie 1 2 3 4 5 6 en ook aan hierdie kant. 1 2 3 4 5 6 kolle. Omdat hy 'n insek is, het hy 6 bene nodig. 1 2 3 aan die kant en 1 2 3 aan hierdie kant van sy lyfie. Onder het ons 'n muur. Maar die muur het nie bene nie en hy lyk maar baie boring vir my. Hy het nie eers ingekleer nie. Hy het nie eers 'n mond nie. Ek gaan vir hom 6 bene gee. 1 2 3 4 5 6, want hy is 'n insek. En onthou julle, 'n insek se lyf bestaan uit 3 dele: kop, middellyf en agterlyf. Jy kan hom mooi inkleer. Jy moet jou blommetjie vir my mooi inkleer en jou liewe neerbesie. Jy kan grasies teken en jou prentjie mooi maak. Dan is ons klaar met hierdie werkie. Ons draai hom om. Hier is nog werk. Hier sien ons 'n klomp getalle en hier is ons getalname. Jy moet vir my net die sesse gaan soek. So ek gaan nou vir my 'n kruit vat en hier bo net die sesse inkleer. Is dit 'n 6? Nee. Hier is 'n 6. Ek gaan hom inkleer want hy is 'n 6. 'n Sirkel met 'n 6 in, 'n ovaal met 'n 6 in. Lyk amper meer na ovaal vir my. Nou moet jy nog die ander sesse soek. As jy hulle gekry het, kleur hulle in. Dan gaan jy na jou getalname toe. Gaan lees hulle mooi want jy ken hulle eintlik al almal. Maar gaan kleur net die blokkies in waar die woordjie 6 is. Net daai blokkies gaan jy inkleer waar die 6 is. Juffrou gaan nie hulle almal vir julle doen nie want anders is daar niks vir julle om mee te dink oor nie. Ek gaan hom hier sit. Die volgende dingetjie wat ons gaan doen is sommer 'n lekker fun ding. Ek het sulke weggooi glasies gekry by 'n weggooi plek wat glasies weggooi, koffies weggee. As jy nie sulke glasies het nie, kan jy vir mamma vra vir glasies en dan skryf jy die getalletjies op 'n papiertjie en plak dit op die glasies. Ek het my koutjie gevat en dan skryf ek sommer op hulle. So ek vat hierdie een van bo af en ek maak 'n 1. Sit ek hom daar. Vat hierdie een en ek maak 2. 1 2 3 4 5, kry ek 'n bietjie opskuif, 5, en my laaste een is 6. Daar is my 6 koppies. Ek gaan nou binne in hulle die regte hoeveelheid lekkertjies gooi. Jy kan enigiets gebruik wat in die huis is. Soos in glasie nommer 1 moet Een lekkertjie kry. So ek gaan vir hom een ingooi. Hy moet twee kry. Kom ons gee vir hom twee bloues. Hierdie enetjie kry 3. 3 oranje lekkertjies vir nommer 3. En nommer 4 gaan 4 lekkertjies kry. Ek gaan sommer groen kies. 1 2 3 4 groenetjies en 5 gaan geeles kry. 1 2 3 4 5 geel lekkertjies en dan bly 6 oor. 1 2 3 4 5 6 lekkertjies. Jy kan nou hierdie lekkertjies vir mamma, pappa, boetie, sussie in die huis vir elkeen 'n glasie gaan gee en speel sommer, dit is pilletjies om hulle te laat gelukkig voel, want ons is mos besig met dokter. So jy kan besluit wie kry hoeveel pilletjies. En as jy dit nie wil uitdeel nie, kan jy sommer al die pilletjies alleen opeet. Totsiens, graad R.